Nee, Hugo, jy kan ontspan. Hulle is al reeds op pad en hulle behoort seker so 15 minute daar te wees. Hoe gaan dit met die pasiënt? Maklikste pasiënt wat ek nog ooit aan die lewe moes hou. Nou maklik wanneer hy nie kan kla nie, né? So, hoe lank nog? 'n Kwartier of so. Hoekom stop jy? Double cab, skuins oor die pad. Seker engine moeilikheid. Ry verby. Ek kan nie. Ek gaan kyk. Nee, bly waar jy is. Dis dalk 'n Val plat! Ek hoop Bronwyn is klaar geprep. Hoekom beweeg hulle nie? Nee, bel vir Rian, maak seker backup is op pad, okay? Johnny, dis te gevaarlik. Maak net vir my oop, niemand anders nie. Hoe moet ek weet jy's alleen? Ek sal vir water vra. Jy sal wat? Don. Luister, wat gaan aan? Sorg net dat julle daar uitkom. Hallo. Rian, hulle het ons aangeval, hulle het op ons geskiet. Backup is op pad, is julle okay? Ek weet nie. Donnie het by die deur uit. Rian, hoe vorder dinge? Hulle word aangeval. Backup is op pad, maar stuur 'n ambulans ook. Ek stuur vir relocation. Is Nicolette okay? Sy het gebel. Daar was skote, ek weet nie. Alles is weg. Jy's geskiet. Nou moet jy 'n moeilike pasiënt aan die lewe hou. Hou op praat. Ons moet pressure op hy wond kry. Hier is pressure. Sit pressure op. Ek dink dit is net 'n vleiswond. Ek sal daaroor besluit. Nee, dis die backup. Vat die weefsel, gaan saam met hulle, ek is okay. Vat dit binne toe, hulle wag tog voor. Maak gou. Fyn, ek doen dit. Wat maak jy? Jy gaan die operasie mis. Gaan jy nie los met 'n gat in jou lyf nie. Wat het gebeur? En hoekom is hulle in 'n skietery betrokke? Ek sal later verduidelik. Ek het haar vanoggend vlugtig gesien. Sy was baie jittery, cagey. Wat's aan die gang? Ek sê mos, ek kan nie nou verduidelik nie. O, so daar is iets aan die gang. Dit is nie wat ek gesê het nie. Ek hankel dit vermoed. Sy is hom baie geheimsinnig beantwoord nie jou vrae nie. Sê jy nou ophou kak? Ek weet nie nou krag hier voor. Okay, jy seker gekry. Ek's fyn, ek's fyn. Los, los. Ek is fyn, ek kan help.